Hierdie is een van die mooiste karre wat ek ooit gesien het. So hierdie is Xiaopeng, Xpeng in Engels. Hierdie is 'n absoluut sportskar, een van China se nuwe karre wat hulle het. Absolute pragtstuk wat hulle het. En die ding is blerrie vinnig ook. Hallo almal, welkom terug by die Facebookblad, maar ek is nie om jou kar te wys nie. Check hierdie malgeit uit. Hier in China bou hulle nie net karre in showrooms nie. Jy kan nou begin rondvlieg in jou drone, my vriende. Kyk hierdie uit. Dit is 'n Xpeng drone en daar's so 'n paar krapmerke en bumps op hom wat vir my sê hierdie ouens het al so 'n bietjie grondpad gery. As jy verstaan wat ek bedoel, ek gaan ook nie daai knoppie druk nie, want nou styg ons hier op in die blerrie showroom. Jy het hierdie bucket seats wat hier ingaan wat nogal cool is, en ek sê vir jou, ek sit soos 'n absolute koning, baie hoe noem mense dit, beenspasie. Jy het jou kompas soos 'n regte vliegtuig. Ek gaan regtig nie knoppies druk nie, soos jy kan sien, iemand het klaar rondgeval. Maar dit is hoe hy binne lyk, en hierdie deure is hierdie sporty vibe wat hier aangaan, wat ek hier uitklim. Mense, mense, mense. Dit is China. Hierdie mense lewe in die toekoms, ver in die toekoms. Xpeng, dis die brand, gaan kyk hulle uit. En wat ek vir julle kan sê, is hierdie ouens is besig om hierdie drones te bou wat deel van 'n SUV word. So hierdie ding gaan letterlik deel van 'n kar word en jy kan dan begin rondvlieg. Hulle is besig om hom te toets, maar weer eens, daar is maar baie krappies en goedjies op hierdie ding, so iemand moet nog sy PPL of 'n ding kry. Maar baie cool, né? Ek tog ek wys julle dit gou-gou vinnig. Hier in 'n kar showroom, normale kar showroom. Hier in China kan jy vir jou 'n drone koop wat vlieg. Tog ek deel dit met julle.